Goedemorgen vrienden, hartelijk welkom. Weer fantastisch dat jullie samen met ons kuier. Ek hoop jy het jou koffiekie by der hand, die goeie boerentroosie met jou beskuitjie. Heerlik, en dat jy reg is om samen met ons so die eredienst, die Here te loof en die Here te prys. Hartelijk welkom vir elkeen van jullie. Maar kom ons kyk na ons aankondigings. Ons begin by Constantia se verjaarsdag. En die 30ste Esmerie wat verjaar, die 2de Dominee Alshay wat verjaar, ook die 2de Oktober Devan wat verjaar en die 3de Dottie Botha wat ook verjaar. Hartelijk geluk vir julle met julle verjaarsdag. Mag julle sommer beder word met Godse liefde en Godse genade elke oomblik van elke dag vir jou nuwe lewensjaar. Hartelijk geluk vir julle. Goed vrienden, dan gaan ons na Vishoek se kant toe. En Vishoek verjaarsdag is Leon, dis die 28ste Leon, maar dit is Leon Junior wat verjaar, Handy wat verjaar, Ouke en Zelda op die 30ste, die 1ste Hendrina, Leslien en Christa, die 2de Elizabeth en Stefan, en die 3de is Dianey, Karen en Karleen. Hartelijk geluk vir julle ook met julle verjaarsdag, en soos ek vir Constantia se mense wat verjaar het gesê, mag julle die seën en die liefde en die genade van die Here oorvloedig ervaar, elke dag hartelijk geluk vir elkeen van julle. Ons huweliksherdenkings is Glenn en Mandy Wilmot, Willem en Marsha Barkhuizen en Piet en Engela Renke, en aan die 3de Oktober is Hannes en Janine, Pieter en Susan en Johan en Denise. Vir julle ook baie geluk met julle huweliksherdenkings, en mag julle elke dag al liewe raak vir mekaar en nader kom aan die Here. Baie baie geluk. En dan liewe gemeente, ons siekes is Tannie Dina, sy het 'n hartaanval gehad verlede week. Onder omstandighede gaan dit heel wat beter met haar, so ons baie dankbaar daarvoor. En Marinus en oom Chris het ook operasie gehad. Hulle vermoed hulle het al die kanker verwyder, maar is besig met die finale toetse en ons sal vir jou op hoogte van sake van oom Chris opbring. Maar ons bly bid natuurlik ook vir Marinus en dan oom Henny, tannie Hetty en tannie Leni, ook vir hulle algemene gesondheid. Kom ons draal die Here ook op en dan ook oom Morris. Oom Morris Geldnys het twee beroertes nou gehad na mekaar. Kom ons bid so vir oom Morris, maar natuurlik vir tannie Rihanna wat ook na hom omsien ook by die ouete huis. Baie, baie sterk te vir julle, of eerder after die woord, moet het recht sê. Goed, vriende, dan bewys van lidmaatskap is ontvang Ian en Leslien Raad. Hartelijk welkom weer vir julle, welkom terug. Hulle was een klompie jare, was hulle bykie weg gewees, daar Natalse kant toe, maar Ian hulle is weer terug, Ian en Leslien, Leslien verjaar ook nou in die week wat voorlee. Ach, so lekker dat julle deel is, eindelijk was hulle nog altyd deel. Hulle was eindelijk nog nooit weg nie, in hart en siel, en ja, hulle het ons ondersteun op baie verskillende maniere, nog steeds die tyd wat hulle ook weg was. So, Ian en Leslien, hartelijk welkom, heerlijk om julle terug te verwelkom, so in die hartkie van Vishoek ook, baie, baie welkom. Dan vriende, ons Igtes, ons het nou so 'n paar weke afgekondig, dit was nou grendeltyd, ons is nog steeds in grendeltyd, en miskien het jy daar ietsie ontdek van jouself waarvan jy nie geweet het nie, en jy het begin skilder, of jy het bietjie handewerk begin doen, of jy het houtwerk begin doen, of jy wil net vir ons skryf hoe dit met jou gegaan het, wat jy beleef het, wat jy ervaar het in hierdie grendeltyd, miskien wil jy soeens met ons deel, en jy is hartelijk welkom om dit te deel na reet.heslinga@gmail.com, en dan kan ons, kan jy net jy dit deurstuur ook so na reet toe. Dan sien jy lidmate wegneem ete, dit is op die 11de Oktober, nou, ons gaan nou eens bykie sê, wanneer maak ons die kerk oop, maar dis nie voor die 11de nie, so jy kan lang al begin dink wanneer dit gaan wees, die van julle wat nog nie die WhatsApp ontvang het van die gemeente nie. Maar ons gaan senior lidmate wegneem ete hou die 11de Oktober, en as jy belangstel om ete te ontvang, skakel vir Kornei by die kerkkantoor, of Amanda, en hulle nommers is dan ook hier op die skerm. Goed, en ons wil graag hê, as jy op die laaste vir ons kan terug laat weet, teen die 2de Oktober. Dan, vriende, natuurlijk dit wat allemaal wil weet, wanneer is ons weer terug in die kerkgebouw, wanneer het ons weer in persoon erediensten, en dit gaan gebeur die 18e Oktober, so jy kan maar so lang op jou dagboekie aanteken die 18e Oktober, en ons gaan vir jy nog baie detail gee van hoe dit werk, daar is op die webteis te gaan na plek wees van, jy kan reserveer, ons kan net 100 mense neem in ons kerkgebouw, dit is wat die wet sê, en maar ons gaan vir jy nog meer inligting gee, hou maar die nuusbriewe ook dop, en die spreeuwe sal ons baie meer inlichting en baie meer detail ook gee, maar die groot datum is die 18e Oktober van hierdie jaar, sommer nou om die draai. En ja, I2J is nog bezig met een reeks oor die solas,
Ons kinderbediening is nog bezig met disciples wat hulle gaan klaarmaak. So ons wacht dat hulle allemaal eens klaarmaak met die reeks. Ons wil nie sommer net die reeks halfpad stop nie. So ons gaan die 18e begin. Maar die 18e begin ons ook met een splinternieuwe reeks. En ons gaan vir jou ook meer inligting daaroor ook gee. Een vir die dag. Goed, vrienden, dan ons gebedspunte. Here Jesus, ek wil graag niet leer dink. Help my om net op die sake wat vir u reg en goed is te focus. Vervang ook asseblief al my negatieve gedagtes met positieve gedagtes. En Here Jesus, ek moet bely dat ek ook maar stadig geestelik groei. Help my om geestelik volwassen te word, sodat ek my Bybel en vir u beter sal leer ken en ander Christene kan bystaan. Ons plaas hierdie gebedsversoeke so ook op ons gebedslysie vir die week en kom ons doen regtig so voorbereiding, so kollektief saam ook as 'n gemeente. Vriende, vanoggend preek ek dominee Elshai Eigelaar. Elshai, ons luister graag na jou, mag die Here ook vir jou ook seën, ook so met die woordbediening. Seën van die Here vir jou. Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se erediens. Ek wil vanoggend begin met die gedig van Koos van der Merwe uit die digbundel Optel Woorde. Die gedig se naam is So sal ek kom. So sal ek kom, met my stikkie lof en met my bietjie bid. Met my sinne van stof wil ek voor u kom sit. Met vandag se leef en môre se dood. Met my regheid en skeef, met my honger en brood. So sal ek kom as ek kom om te juig. Dankbaar en dom sal ek nederig kom buig. Weet dat God teenwoordig is by jou. En daarom groet ek my vir jou met genade en liefde en vrede vir jou van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. God is teenwoordig by jou en jy kan na die Here toe kom net soos wat jy is. Ek wil jou nooi om met 'n loflied te begin, lied 184, Lof sing die Here, die Ewige, sing tot sy ere. Thank you.
Ons teksvers van ochtend is Exodus 17 vers 1 tot 7. Hier is die volk, die Israëlieten, weer eens bezig om te klaar dat God nie voorsien nie en dat God hulle laat wegtrek het en dat hulle nou op een plek is waar hulle dors is en waar hulle niks het om te drink nie. So kom ons lees Exodus 17 vers 1 tot 7. Nadat die hele volk Israël uit die Sinwoestijn vertrek het, het hulle op bevel van die Here van plek tot plek gegaan, totdat hulle by Refidim kamp opgeslaan het. Maar daar was geen water vir die volk om te drink nie. Toe het die volk met Moses rusie gemaak en gesê, gee jy vir ons water om te drink? En Moses antwoord hulle, waarom maak julle rusie met my? Waarom stel julle die geduld van die Here op die proef? Maar die volk was dors en hulle het vir Moses verwyd. Waarom moet jy ons uit Egypte laat optrek, om ons en ons kinders en ons vee van dorst te laat omkom? Daarna het Moses tot die Here geroep, wat moet ek met hierdie volk aanvang? Net dan gooi hulle my met klippe dood. Toe sê die Here vir Moses, loop voor die volk verby en neem van die leiers van Israel saam. Vat ook die kierie waarmee jy op die Nijlse water geslaan het en stap vooruit. Ek sal daar voor jou op die rots by Horeb staan. Dan moet jy teen die rots slaan en daar sal water uitloop vir die volk om te drink. Moses het dit toe gedoen voor die oë van die leiers van Israel. Hy het die plek Massa en Mariba genoem, omdat die Israëlieten daar met Moses rusie gemaak het, en ook omdat hulle die geduld van die Here op die proef gestel het, toe hulle gesê het, is die Here by ons of nie? In hierdie tekstgedeelte leer ons van 'n ernstige en 'n verwytende gesprek tussen Moses en die volk, en die feit dat daar nie water was waar hulle kamp opgeslaan het by Refidim nie. So dit het daartoe gelei dat Moses hom tot die Here wend, en Moses se woorde in hierdie verse wys twee goed. Eerstens wys dit sy irritasie met die volk. So hy sê nie vir die Here, wat moet ek met u volk maak, of wat moet ek met my volk maak, of enige so iets nie. Sy woorde is, wat moet ek met hierdie volk maak? Irritasie in sy stemtoon daar wat sê, Here, wat moet ek met hierdie mense maak? Hulle kla en hulle kritiseer, wat moet ek met hulle maak? En aan terselfde tyd is daar ook een stuk vrees in Moses, oor juist hierdie kritiek en gekla, want hy is bang hulle stenig om. Hy sê dan vir die Here, maar ek is bang hulle gooi my met klippe dood. Wat natuurlijk ook een relevante vrees is, in daai tyd is mense gestenig. So, hier is hier gesprek tussen Moses en die volk, en Moses wend om tot die Here en sê, wat moet ek maak in hierdie situasie? En dan gee die Here vir hom die opdrag en sê, loop voor die volk verby, en vat dan nou ook die kierie of die staf saam waarmee jy op die Nijl geslaan het. En die Here vir Moses te sê, loop voor die volk verby, sê hy eindelijk vir Moses dat jou vrees, dat hulle jou gaan doodmaak, nie gegrond is nie. Wees gehoorsaam en voer my opdragte uit, en hulle sal jou nie doodmaak nie. En dan die verwysing na die staf waarmee die Nijl geslaan is, moet eindelijk vir die volk so bykie van 'n vrees inbolder, omdat Moses met daai stok op die Nijl geslaan het en dit in bloed verander het. So dit sê weer eens ook van die krag en die mag van God. So Moses doen dit dan ook en dan sê die Here saam met dit, so gee die Here ook vir hom die versekering en sê, ek sal daar voor jou op die rots by Horeb staan en dit is natuurlijk ook van groot betekenis. Die Here sê daarmee dat ek teenwoordig is. En saam met dit alles sê hierdie gesprek ook aan, en dan ook die gesprek met Moses, is eindelijk om ook vir die volk te wys, dat hierdie opstand teen Moses, is eindelijk ook een opstand teen God. Want God het hulle beloof dat hy hulle gaan lei. En nou vra hulle en kla, en is bitter, en kritiseer, alhoewel die Here hulle eindelijk keer op keer voorsien die Here, wel in hulle behoeftes. En so dit is eindelijk vir die Here, dis een contrast hiermee, waar die Here sê dat, jy sal my sien daarby hoor, is die contrast ook teenoor die laaste vers, waar hulle dan eindelijk gevra het, maar is die Here by ons of nie? Daar in vers 7 sluit die gedeelte af, en dan vra hulle die vraag, maar dan sê hy, Moses, dat hulle die Here op die proef gestel het, deur vir hom te vra, is die Here by ons of nie?
En dan ook die plekke van die twee name wat hy gedoop het, Massa en Meriba, wat beteken beproeving of dan toos. So hy sê eintlik hier in diepste, met die woorde, die benaming van die plekke en ook die laaste vraag, dat die volkse opstand nie teen Moses, net teen Moses is nie, maar eintlik teen diepste teen God. So hierdie volk is keer op keer gehelp, God het keer op keer vir hulle voorsien. En nou sit hulle weer eens in 'n plek waar hulle besig is om te kla. En mens kan het vanuit twee hoeke benader. Mens kan sê, ja, dit is sonde om jouself teen God te verset en te kla. En die volk is besig om sonde te doen, deur so te kla en te kritiseer. Maar mens kan het ook vanuit die pastorale hoek sien. Die volk is dors. Van die ander tekste sê dat hulle al vir 3 dae lang deur die woestyn besig is om te trek sonder water. En die Here het die vorige keer vir hulle voorsien en hy het bitter water soet gemaak sodat hulle dit kon drink. Maar dis so vinnig om dit te vergeet, want hulle onthou hierdie dors, hierdie absolute dors na water. So alhoewel die Here keer op keer voorsien het, is hulle hier weer op 'n plek waar hulle kla. En ek dink baie keer beleef ons dit ook in ons lewe, dat ons omring is met mense wat net kla en kritiseer. Dalk is jy daai persoon wat hy kla en kritiseer. In sy boek skryf John Gordon in sy boek getitel The No Complaining Rule, dan skryf hy die volgende. I come from a long line of complainers. After all, my ancestors walked around the desert complaining for 40 years. In a trip that should have taken 11 days, it took them 40 years. Talk about inefficiency. But that's what complaining does. Kla laat dinge soms baie erger lyk as wat het is, want het maak ook dinge donkerder. En hier in hierdie tekst sit ons met 'n klaande volk, hulle stel vereistes, hulle kla onophoudelik, hulle blameer ander, hulle gooi as te ware tantrums, soos bederfde kinders. En dis precies wat kla met ons doen, dit maak ons onvergenoegd. En dit is wat Moses nie mee te doen het. Want die een party kla en kritiseer en wat Moses beleef is 'n klomp kritiek. Kritiek op hom, maar ook kritiek teen God. En die Bybel wys vir ons dan in hierdie tekst hoe om kla en kritiseer te transformeer van 'n struikelblok na oorgangsbrug. Want dit is precies wat Moses, die rol wat Moses ook hier speel. Om hierdie situasie van 'n struikelblok te verander na oorgangsbrug. So ek dink ook daar is een ding om regtig op te merk, en dit is dat daar verskil is tussen kla en kritiseer en vra en jouself tot die Here wend. Kla en kritiseer is in my oë 'n passiewe handeling. Jy sit terug, jy is op 'n afstand en jy kla net oor 'n klomp goed en jy kritiseer net op 'n klomp goed, maar jy het eintlik geen intensie om of self te transformeer om te verander of om verandering teweeg te bring nie. Waar vra vir my baie keer 'n positiewe beweging is. Dis 'n aktiewe deelneem om vra ook te leef en te beliggaam en die vra te vra om nader aan God te beweeg en om nader aan God se plan vir jou te beweeg. Bijvoorbeeld Job, ons leer my waar Job ook 'n klomp vrae gevra het en homself tot God gewend het en daar was ook 'n vorm van klag teenoor God. En om by God te vra vir antwoorde. Maar dit was ook 'n aktiewe sit en 'n bereidheid om dieper te gaan met die vraag. Laat dit nie 'n oppervlakkige kla bly nie, maar dat regtige bereidheid ook is om dieper te gaan en dieper te delf en dieper by God te luister oor volgende stappe vir jou as persoon, maar ook waar God aan die werk is en waarmee God in en deur jou aan die werk is. Henry Nouwen skryf juist hieroor, hy skryf, Sometimes we feel so much fear and anxiety and identify so closely with our suffering that our pain marks the questions. Once our confusion is framed or articulated by a question, it must be lived rather than answered. The first task will be then to be
in touch with your own struggles, doubts and insecurities. In short, to affirm your life as a quest. Your life, my life, is given graciously by God. Our lives are not problems to be solved, but journeys to be taken with Jesus as our friend and finest guide. Die Israeliete het nie mooi hierdie verstaan nie. Hulle wou hê God moes na hulle pype dans. Hulle het vinnig vergeet hoe God hulle tot op Here gehelp het en gedra het en nou kla hulle. Hulle het glad hierdie besef dat God saam met hulle op reis is, het hulle eindelijk nou laat gaan en dit vergeet in hierdie gekla en in hierdie kritiseer. Want hierso soek hulle nou net vinnig antwoorde en oplossings. En hierdie aanhaling van Henry Nouwen sê juist vir ons dat die lewe is 'n reis saam met God. En ons moet nooit daai uit fokus uit verloor nie. Ons moet nooit vergeet dat ons op reis is met God nie. Baie kere is ons gekla en ons kritiek, is juist ook daai vasgevang wees in oplossings en vinnige antwoorde en goeders se doen. God moet nou goed doen, voorsien op maniere, en ons vergeet dat ons op reis is saam met God. Ons vergeet die groter prentjie, die groter visie, net soos hierdie Israeliete, die groter prentjie, die groter visie wat God vir hulle het, vergeet. Hier gaan het nou net oor hulle behoeftes, en wanneer God nie voorsien soos wat hulle wil hê nie, dan kla hulle en kritiseer hulle. En in hierdie teks lees ons ook dat hierdie kla en kritiek vir Moses 'n bietjie te veel geraak het. En Moses raak nou op hierdie punt geïrriteerd. En ons is 'n stuk vrees wat ook in hom opkom. En dan sê hy, Here, maar wat moet ek met hierdie volk maak? Hoe hanteer ek hierdie situasie? Wat maak ek met hierdie kla, hierdie sameloop net van 'n volk wat ook geïrriteerd is, wat kla en kritiseer, ek wat geïrriteerd raak met die volk, het my dan geroep om hulle te lei, wat gaan nou hier aan? En dan help God Moses om positiewe stappe te neem, om hierdie situasie om te draai, om hierdie situasie eindelijk te transformeer in iets goeds, een situasie wat eindelijk op iets sleg afstuur, help God dan vir Moses om te transformeer en iets goeds teweeg te bring. So Moses het eindelijk as te ware 4 stappe, positiewe stappe gemaak in hierdie teks, wat ek dink vir ons ook kan help. So kom ons kyk daarna vanoggend en dalk help het ons ook op 'n baie praktiese vlak in ons lewens wanneer ons gekonfronteer word met mense wat kla of kritiseer of wanneer ons in die versoeking is om te kla en te kritiseer. Want kyk, die Israeliete was wêreldkampioene in hierdie moan en blame game. Sodra hulle gesukkel het, het hulle gemoan daaroor en het hulle God blameer. En ek dink baie keer is ons ook as Christene te goed met die moan en blame game. In ons persoonlike lewe wil ons, wanneer goed nie volgens ons planne loop nie, wil ons moan en God kritiseer of ander mense kritiseer. Baie keer werk het in ons kerk ook so. Wanneer ons nie in ons verstaan van kerk wees of wanneer goed nie na ons voorkeure gebeur nie, dan begin ons moan en blameer. So kom ons kyk wat Moses gedoen het om 'n negatiewe situasie positief te laat draai. Die eerste ding wat Moses gedoen het is om na kritiek te luister. Dis baie keer moeilik en Moses het juist hier besef dat ek met my vyande, wat op hierdie stadium met die volk is wat kla, ek moet na hulle luister. Want dalk is daar iets in hulle gekla en hulle kritiek wat ek moet hoor. En hy het geweet dat ek moet luister, want het is belangrik om ook reg te luister, sodat ek hierdie kla en kritiek, sodat ek het kan sif, sodat ek sensitief kan wees vir verandering, en sodat ek dan ook dit konstruktief kan gebruik. Henry Nouwen praat weer eens hieroor, wanneer hy sê, "To live the questions requires that you look firstly within yourself, trusting that God is present and at work within you. This is a very difficult task, because in our world,
We are constantly pulled away from our innermost self and encouraged to look for answers outside of ourselves. Hierdie is so, so belangrik, want wanneer ons aan die ontvangkant van kritiek of klagtes is, dan ontstaan hierdie twee teenpole. Of ons reageer dadelijk deur te verdedig, en daai reaksie is baie keer vanuit trots of vanuit 'n skaamte, skuldgevoel. Of dan die heeltemal die teenoorgestelde kant is dat ons dadelijk om verskoning vra, en jammer dat ons verkeerd was, al was ons dalk nie eens verkeerd nie. Meer van 'n tipe van 'n slagoffer gevoel wat ons dan ingaan. So dis hierdie twee teenpole wanneer ons aan die ontvangkant is van kritiek of 'n klagte is. Dis of ons veg vinnig terug en ons reageer uit trots of selfs woede en halwe verontregting, of aan die ander kant is ons dadelik staan ons terug en sê o, ekskuus, jammer. So wat hierdie aanhaling van Henry nou ons help om te besef dat die realiteit is wanneer ons weet waarmee God in en deur ons besig is en ons dan aan die ontvangkant is van kritiek of klagtes, dan kan ons reageer deur goed te luister, deur goed dan te sif, want ons weet waarmee God in en deur ons besig is. So dan reageer ons deur te sê, nee, waaroor jy kla, dink ek nie is in lyn met wat God se wil is nie. So daarom gaan ek nie luister na jou klagtes nie. Of, wanneer iemand kla, kan jy sê, weet jy, ja, ek moet om verskoning vra, want ek besef dit waaroor jy kla, was omdat ek nie opgetree het volgens wat God in my lewe wil doen en besig is om te doen nie. So wanneer, as ons nie ingestel is, en as ons nie fyn ingestel is op wie ons is, en op wat God besig is om in en deur ons te doen nie, kan ons nie reg luister wanneer ons kritiek ontvang nie. So Moses leer ons dat het belangrik is om te luister, maar dat het ook belangrik is dat jy moet weet wie jy is, en wat God besig is om deur jou te doen, so dat jy reg kan luister wanneer daar teenoor jou gekla word, of wanneer iemand jou kritiseer. En dan die tweede ding wat hiermee saamgaan, is dat Moses bereid was om te leer uit hierdie klagtes van die volk. So hy was bereid om in hierdie situasie van kla en kritiek, was hy bereid om met 'n gesindheid van leersaamheid op te tree, om te sê, ek is bereid om te leer, ek is bereid om verandering teweeg te bring, ek is bereid om self te transformeer, indien dit nodig is. So wat hy hier geleer het, is nie dat hy besig om 'n klomp hardkoppige klaakouse te lei nie. Hy het dit geweet. Maar wat hy ook hier geleer het, is dat hy nie dit op sy eie kan doen nie. En dis die tweede ding wat hy ook geleer word, saam met reg luister en saam te bereidheid om te leer en te transformeer, het God hom ook gewys dat jy nie alles op jou eie kan doen nie. Moses was hy was daar gewoond om dinge net op sy eie te doen. Hy die volk gelei, God hom geroep, hy die dinge gedien. En dan hier leer hy dat hy mense nodig het en hy vat mense saam met hom wanneer hy dan ook God se opdrag uitvoer. Hy het mense saam met hom geneem na die rots. So God wil eintlik vir hom hierso sê dat jy het gemeenskap nodig en het vennootskap nodig en ek wil 'n gemeenskap van gelowiges bou. Ek wil nie een geloofsheld bou nie. Leonard Sweet het reg geskryf en gesê, building a community means taking a chance on partnership, on interdependence, on reciprocity. Moses was besig om te leer dat geloof nie 'n eenman vertoning is nie. En in Filippense 2 vers 1 tot 4 dan stel Paulus dieselfde voor, namelijk om te sê dat Christene in vennootskappe moet leef. Dat ons connected met mekaar moet leef, dat ons geroep word om saam met mekaar te leef en mekaar op te bou. Om ons in gemeenskap met mekaar te sit, is die belangrikste, en om in gemeenskap mekaar ook te leef. Die message vertaling stel het mooi,
if you've gotten anything at all out of following Christ, if His love has made any difference in your life, if being in a community of the Spirit means anything to you, if you have a heart, if you care, then do me a favor, agree with each other, love each other, be deep-spirited friends. Don't push your way to the front. Don't sweet-talk your way to the top. Put yourself aside and help others get ahead. Don't be obsessed with your own advantage. Forget yourselves long enough to lend a helping hand. Dan die derde stap wat Moses geneem het, is om te besluit om aan te hou beweeg. Kritiek en geklaarheid het hom nie gestop nie, en hy het aangehou. Kritiek en klaarheid het hierdie lammende, verlammende gevoel op ons ook baie keer. En baie keer is het baie moeilik om dan deur te druk en aan te hou beweeg, voorin te beweeg. So Moses het die besluit gemaak om aan te hou beweeg, ten spyte van hierdie gekla van die volk. So dis die stap wat hy geneem het om te sê, dat ek gaan hierdie kla en kritiek sal ek in die gesig staar, maar ek gaan gefokus bly om te kan voorin te beweeg. En hy het geweet dat God saam met hom voorin te beweeg en dat hy het nie uit eie mag en krag kan doen nie. So dit vat energie om voorin toe te beweeg, te midde van 'n geklaarheid en 'n klomp kritiek rondom jou. En dit sluit ook in by punt, by die eerste punt wat ek gemaak het. En dit is om so aan God vast te hou en aan wie God is en aan wie jy is, dat jy weet jy voorin toe kan beweeg, want dit kom nie uit jou eie uit nie. Dit is nie jou eie mag en krag wat dit gebeur nie. Omdat jy weet wie God is en wat hy in en deur jou doen en wie jy is, kan jy deur die krag van God voorin te beweeg. Al is daar 'n klomp klagtes en 'n klomp kritiek rondom jou. Want jy weet wanneer jy, ek wil amper sê ingeplak is by God, wanneer jy in tune is met God, het jy genoeg krag en energie, jy het 'n kragbron en 'n energiebron om voorin te beweeg, om deur te druk, om dit waartoe God jou roep om dit te doen. So te midde van gekla en gesukkel, is God teenwoordig en dit gee ons krag. Dit gee ons krag om te beweeg, ten spyte van die klagtes. So die vierde ding wat Moses dan ook gedoen het, is om verbind te bly aan God. Ons sien hoe God hom as 'n instrument gebruik en hoe hy dan in aksie oorgaan, omdat hy weet God hom gebruik en God vir hom opdrag gegee het. En hy gaan dan in aksie oor en hy vat die staf of die stok en hy gaan dan na waar God hom, na die klip toe, die rots toe, waar God gesê het, dit is wat jy moet gaan doen. En dan kan ek dink dat die volk hulle oë half gerol het toe hulle nou hoor, okay, dit is nou wat hy wil gaan doen. Maar hy het nie toegelaat dat hierdie kritiek en gekla om van struik bring nie. Hy het geweet waantoe God hom roep en hy het die opdrag van die Here uitgevoer. Daar was 'n aanhaling wat ek baie graag gebruik, Larry Krabs, en wat sê, "Pleasing God brings pleasure. Pleasing people brings pressure." Om met 'n kierie op 'n rots te gaan slaan, is om anders te lewe. Om teen die stroom te swem. Om iets te doen waartoe God hom geroep het, terwyl jy 'n volk is wat kla oor water, en om met 'n kierie op 'n rots te gaan slaan, sou vir die volk dalk na waansin gelyk het. So dis om met waagmoed ook God se opdragte uit te voer. Filippense 2 help ons weer eens in vers 12 tot 14 wat sê, "My geliefdes, julle was altyd gehoorsaam wanneer ek by julle was. Des te meer moet julle gehoorsaam wees nou dat ek nie daar is nie. Julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe, want het is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Doen alles sonder kla of teepraat." God werk deur jou en my, deur elkeen van ons, te midde van 'n klomp klaakouse wat ons probeer verlam. En daarom wil ek afsluit en sê, en dit is waarom het so belangrik is, dat ons nooit die klaakouse is nie.
Paulus is juist hier in Filippense bezig om te zeggen dat als jij een Christen is, kan jij niet een klaarkuis wees waar die hele tijd kla en kritiseer nie. Want ons vindt vir God in verschillende situaties en verschillende mensen. Ons focus is anders. En daarom kla ons nie die hele tijd en kritiseer ons die hele tijd nie. En ons moet waak, want ons daarteen, want ons natuurlijke reactie als mensen is om net te kla wanneer dat goed met ons gebeur of wanneer mensen goed doen. Ons default setting is om te kla en om terug te sit en om van een afstand af te kritiseer. Waar ons weet dat die evangelie roep ons om radicaal anders te wees as die gewone doen, manier van doen, en om net in te gee vir ons default setting as mense, as sondige mense. So hier is, wat ek eintlik daarmee wil sê, is dat ons actief kla moet teenwerk. So wat is die teenstof vir kla? Ek dink die teenstof vir kla en kritiseer is om jou focus op God te skuif en om met 'n gesindheid van dankbaarheid te leef. Want wanneer ons leef met 'n lysie van goed waarvoor ons dankbaar is en wanneer ons ingestel is om God in die klein van die lewe, klein dingetjies van die lewe ook te vind, dan kyk ons anders en dan doen ons anders en dan praat ons anders. En dan laat het jou sommer jou klaarry ook sluk. So hier is een paar praktiese goed om te doen in plaas daarvan om te kla. Eerstens is om dankbaarheid te beoefen. Tweedens is om ander te prys vir goed wat hulle goed doen, goed wat hulle mooi en reg doen. Derdens is om te fokus op betekenisvolheid. Vierdens is om te laat gaan van dinge wat jy nie kan verander nie en te fokus op dinge wat jy wel kan doen en waar jy aktief verandering kan aanbring en teweegbring en bewerkstellig. En dan vyftens is om te bid en te oordink. Dis om nie net op die oppervlak vinnig te kla en te kritiseer nie, maar om bereid te wees om te bid oor iets, daar na te dink en met jou vraag by God te gaan sit. So wanneer ons op God fokus, leef ons met dankbaarheid, want dan vind ons God in ongewone plekke en in mense. En dan is ons positief, ten spyte van ons omstandighede of situasies waarin ons bevind. So mag jy hierdie week en mag jy elke dag God vind, ongeag jou situasie. Mag jy die mooi sien, mag jy die positiewe in die lewe sien en leef. Amen. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Here, dankie vir die liefde en die genade. Dankie dat ons weet dat U teenwoordig in elke moment van elke dag. En Here, en wanneer ons onsself bevind in moeilike tye en goed waarmee ons worstel, wanneer ons swaar kry, dan is dit maklik om net te kla en te kritiseer en al hoe meer te gaan sit in daai klagtes en kritiek en op die ouend al hoe donkerder en donkerder net bitter te raak oor die lewe en oor selfs oor God en Christenskap. En Here, ek wil bid dat U ons denke en ons wese sal transformeer en dat U ons sal help om fyn ingesteld te leef op wie U is en op wat U in ons lewe doen. Wie ons is. Ons is uniek geskape in die beeld van God. Uniek met ons gawes, ons persoonlikheid, met wie ons is. En U is aktief aan die werk in ons lewens. En ek wil bid dat U ons sal help om fyn ingesteld te wees op waar U aan die werk is. Heilige Gees, werk in en deur ons. Transformeer ons wese, transformeer ons denke. Help ons om nie net U hande en voete te wees nie, maar om regtig U liefde en U genade te beliggaam. Vir onsself, vir ander, vir mense met wie ons, die vreemdelinge met wie ons in aanraking kom. En dankie vir U liefde. En dankie dat ons ook weet dat wanneer daar mense teenoor ons kla of ons kritiek ontvang, dat ons kan vorentoe beweeg
omdat ons nie op ons eie krag en energie staat maak nie, maar deur u krag. En Heere, ek wil bid dat u ons sal bereid maak om te luister en help ons om reg te luister. Help ons om ook met u oor te kyk en met u oor te hoor. Want soms is dit nodig dat ons die klagtes moet hoor, sodat ons skuwe kan maak en veranderinge kan aanbring. En Heere, soms is dit nodig dat ons moet ophou kla en kritiseer. Seën ons met wysheid om te weet wanneer om stil te bly en wanneer om te praat. En dankie dat u weer eens vir ons in vanoggend se teks verseker dat u voorsien. U is op reis saam met ons en u voorsien. Ons eer u. Amen. Ek wil jou uitnooi om die Here te dien met jou offergawe. Jy is meer as welkom om die Here deur EFT of deur SnapScan te dien met jou offergawes. Die besonderhede van beide Visoek en Constantia sal op die skerm verskyn. Ons sluit die oor aan bid ons saam. Here, dankie dat u vir ons voorsien en dat u in beheer is. Dankie dat ons ook by die Israeliete kan leer dat elke keer wanneer hulle vasgekeer is en wanneer dit vir hulle lyk asof daar vanuit hulle menslike verstaan geen uitkoms is nie, dan voorsien u. U hou in stand en dankie dat u ook u kerk in stand hou. Dankie dat u ons seën ook in terme van fisiese, materialistiese goed wat ons nodig het om van dag tot dag een bestaan te voer. Dankie dat u weet wat ons nodig het en dat ons daarmee na u toe kan kom. Dankie vir u liefde en u genade. Seën ons met wysheid en insig om ook u koninkryk te bou met die offergawes wat nou net gegee is. Ons eer u. Amen. Een van die groot goed wat die volk vergeet het in hierdie teks wat ons vanoggend gelees het,
is dat God teenwoordig is en dat hy voorsien. En daarom wil ek jou nooi om met lied 509 af te sluit. Op berge en in dale, oral is my God. Met hierdie lied belei ons net weer opnuut dat God teenwoordig is, oral. Selfs wanneer ons verstand beperk is om het te begryp, is God teenwoordig en voorsien hy. So kom ons sluit hiermee af. Vang die Here se seën, weer uit die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, by jou sal wees. Amen.